Dag 24, Psalm 23 van vers 1 en 4. Die Heere is my herder, wanneer ik loop in een baie donker kloof, zal ik niet bang wees nie, want U is naby mij. U stok en die staf beskerm en ondersteun mij. Wat ek uit hierdie vers uit kan haal is, het ongeacht wat een emotionele toestand jy jou bevind, waar jy jou bevind, dat het net wonderlik is om te weet, dat die Heere daar is, dat hy jou sal beskerm, dat hy soos 'n herder vir sy skape sal omsien, en dat hy jou die deur sal vat.